Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 3, die ewige evangelie vir 8 tot 14 April. Ons gee teks vir hierdie week van tussen Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14 vers 6. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n voorreg ons het om saam te kom, die woord te open en daaruit te leer. Ons bid die Heer asseblief dat U ons insig sal gee in U woord, dat U Gees ons mag lei. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons het weer eens vir Wietsberg hier by ons om saam met ons die les te bespreek. Wiets, baie welkom en dankie dat jy saam met ons vandag se les ook doen. Dit is 'n groot plesier om, dankie vir die voorreg om hier te wees. Ons het dan nou by Dinsdag 11 April 'n verhaal van genade. Nou soos ons nou reeds al gister gesien het, het ons gesien dat die plan van verlossing reeds voor die grondlegging van die wêreld in plek was. Met ander woorde, God is nie onkant gevang deur die vreeslike sonde tragedie nie. En dit vertel vir ons van genade. En dis waaroor hierdie drie engele se boodskappe gaan, oor God se weergelose liefde. Van Jesus wat ons so lief het, dat hy die hel self sou tegemoet gaan, as wat een van ons sou verlore gaan. Dit is die verhaal van 'n onbeperkte, ondeurgrondelike, onbegryplike, oneindige en ewige liefde. Kom ons kyk na Openbaring 13 vers 8 en 1 Petrus 1 vers 18 en 20, die vraag wat gevra word, wat leer hierdie skrifgedeeltes ons oor die verlossingsplan? Nou Openbaring 13 vers 8 lees, en al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af in die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. En dan 1 Petrus 1 vers 18 tot 20, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge silwer of goud losgekoop is uit julle ydele lewenswandel wat deur die vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, wat wel vooruit geken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontwil. Nou, Wiets, weer eens die vraag hierso is, wat leer hierdie skrifgedeeltes ons oor die verlossingsplan? God het die mens geskep met 'n eie wil. Met ander woorde, ons maak ons eie morele besluite. En God het geweet ons kan verkeerde keuses ook maak. God wil hê ons moet uit vrye keuse om lief hê, sonder om gedwing te word. Die plan om ons te verlos was nie 'n nagedagte nie, iets wat in 'n haas na die sondeval beraam is nie. Nee, dit was 'n openbaring van die verborgenheid wat eeue lank verswyg is. Dit was 'n ontvouing van die ewige beginsels, beginsels wat nog altyd die hoekstene van God se regering was en is en sal wees. Ellen G. White, The Desire of Ages, bladsy 22. Dankie Wiets, dis so waar. Hierdie ewige evangelie omhels nie die verlede of die hedendaagse tyd, die hier en nou nie, maar dit sluit ook die toekoms in. Dis die fondasie van ons toekomshoop. Dit spreek van 'n ewige lewe saam met God, die God wat met 'n smagtende hart die ewigheid met ons wil deel. Die vraag aan die einde van die dag, vra ons moet kyk na Efesiërs 1 vers 4. Nou, ons het reeds gister het ek dit gebruik aan die einde van ons les, maar kom ons kyk weer daarna. Dit sê, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. So die vraag hierso is, wat beteken dit vir die gelowige dat 'n mens danksy Christus reeds voor die grondlegging van die wêreld uitverkies is om verlossing deur hom te hê? Waarom behoort hierdie waarheid vir ons so bemoedigend te wees? Ons lees in Romeine 5 vers 8 waarin ons gister ook gekyk het wat sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Nog voordat ek hom geken het,
het die Heere my lief gehad met 'n onuitspreeklike liefde. Hoeveel te meer nou, nadat ek sy stem gehoor het en daarop reageer, gaan hy sy liefde my nooit verlaat nie. Daar kan werkelijk geen scheiding kom tussen my en die liefde van God nie, tussen jou en die liefde van die Heere nie. As hy my lief gehad het, as hy jou lief gehad het, toe ons nog sondaars was, hoeveel te meer nou, nadat hy sy stem hoor en daarop reageer, terwyl hy jou hart aanraak. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie, dat jy my lief gehad het, Heere, toe ek nog in die wêreld was. Hemelse Heer, dat jy vir my gesorg het, nog voordat ek verstand gehad het, voordat ek kon besluit te maak. Heere, selfs nadat ek die verkeerde besluite gemaak het, die wêreld gekies het, het jy my steeds lief gehad, het jy liefde nooit minder geword vir my nie. En dankie Heere ook nou, dat soos wat ek poog om in jy voetspore te volg, ek my oorgegee het aan jy, jy liefde vir my altyd net, meer en meer sal word, tot in ewigheid. Hemelse Vader, baie baie dankie, help my asseblief, dat ek sal vasthou in die hoop van die ewige evangelie. Ek bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat ons ingeskakel is vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.